Heere, ons aanbid U vanavond as die God van Abraham, Isaac en Jacob, soos U self ook aan elkeen van hulle vertoon het, hulle U leer ken het, in so mate, Heere, het hulle U leer ken, dat hulle getuienis kon oordra ook na geslagte na hulle, en dat duisende jare later daar nog steeds verwys kon word na U as die God van Abraham, Isaac en Jacob. Maar Heere, ons het ook in die laatste tyd U ontdek as die God wat die Rooi See geklief het en een pad deur die see gemaak het, riviere in die woestyn laat vloei het. Die God wat wonders doen, wat manna op sy tyd en kwartels op haar tyd voorsien het aan een volk vir 40 jaar. Daarom, Heere, hoef ons nie vandag te wonder en te twyfel in U vermoëns nie, want U het nie verander. Baie dankie dat ons vanavond verder kan leer en ontdek van hierdie God van wonders, hierdie God wat gister en vandag en tot in ewigheid dieselfde is. En na wie ons kan verwys vandag met die grootste vrymoedigheid as my Heere en my God. Meer nog, dat wie ons kan verwys as Vader. Baie dankie vir die bemoeienis met ons en vir elkeen wat hier is om te kom leer. Ons bid dat U andermaal ook die helderheid van verstand sal skenk, geestelike oë om te kan insien in die wonders van U woord. En ons sê vir U dankie in Jesus' naam daarvoor. Amen. Ons is by Genesis dag by Exodus hoofstuk 17, bladsy 62, as jy dan hierdie boeke toe wil blaai daar, asseblief. Exodus hoofstuk 17. Nou, wat daar gebeur het, hulle noem toe die plek Massa en Meriba. Nou, daai twee name beteken net eenvoudig twis en stryery, en dit is wat daar gebeur het, toe hulle met Moses getwis het. Maar die Heere het dikwels vir Israel ook terug gevat na daar die Meriba en Massa ervaring toe. Want Israëlse geklaarheid, hulle gemurmureerderheid en hulle opstand dat hulle gehad het, het nooit einde gekry. En elke keer as dit so erg geraak het, dan sê die Heere vir hulle, onthou wat gebeur het by Meriba, onthou wat gebeur het by Massa. En daar het die Heere vir hulle, as ek die plat uitdrukking kan gebruik, hulle soekie moes uitsort. En beteken wat die Heere het met ons ook doen. Ons gaan deur moeilike tye, en ons gaan deur tye wat ons persoonlike skade lei, wat ons deur diepe beproewings gaan. En soos wat het met die mens maar is, jy vergeet het na die tyd. En dan verval jy weer in daai ding in. En dan moet die Heere beteken ook maar ons herinneringe werk. En vir sê, onthou jy 10 jaar terug, onthou jy 2 jaar terug, onthou jy 20 jaar terug. En dan skrik jy, en jy kom tot besinning en sê, Heere, ek is jammer, ek verstaan. En dan erken die mens het mens beleid het voor die Heere. So, God het Israel gereeld herinner aan hulle massa ervaring, is in die middel van bladsy 63, in Deuteronomium 6 vers 16 lees ons dit, jylle mag die Heere jylle God nie versoek, soos jylle by Massa versoek het nie. En dan vers 22 ook by Massa het jylle elke keer die Heere vertoren. Deuteronomium 33 vers 8, wat dier u beproef is in Massa, met wie u getwis het by die waters van Meriba. En dan Psalm 95 vers 8, verhard jylle harte nie soos by Meriba, soos op die dag van Massa in die woestyn nie. Harde hart, die gevaarlike. Die harde hart is nie oop vir oortuiging. Die harde hart is nie oop vir lering en begeleiding deur die Heilige Gees nie. Die harde hart is een wat volhard in sonde en ongehoorsaamheid en eie willigheid. Die harde hart is 'n hart wat nie ontvang wat die Heere vir jou in gedagte het en wat hy kan. Ons harte moet wees, spreekwoordelik soos 'n spons om te kan ontvang. Omdat hulle die Heere versoek het deur te sê, is die Heere in ons midde of nie? Nou, dis ook een ding wat ons baie makkelijk onszelf kan probeer verskoon. Maar hoeveel keer het dan in jou en my leven gebeur, in kinders van die Heere's leven gebeur, dat ons hierdie vraag op net een bietjie meer subtiele manier vraag. Waar is die Heere? Is die Heere dan nou saam met ons of nie? Kijk wat gebeur. Waar is die Heere? Dat is geen verskil, want ons daai vraag vraag, en die toos wat hulle hier by Meriba met die Heere gehad het, nie. Die vraag wat hulle gevraag het, is maar net die selfde. Is die Heere in ons midde of nie?
Hy het gesê, gaan saam met ons wees, maar baas hy. Die feit dat die Here met jou en my is, beteken nie alles gaan wees soos ek het wil hê. Die feit dat ek, kom ek gebruik weer die woordjie, smooth sailing op hierdie, in hierdie lewe wil hê, is nie noodwendig van die Here af. Die Here het hierdie volk nie kortpad na sy, na die beloofde land toe gevat nie. Hy het hulle nie op die gemakkelijkste pad gevat nie. Hy moes hulle met ompaai vat. Hy het draai met hulle geloof. Hoekom? Want hulle moes dinge leer. En baie keer gaan met jou en my ook gebeur, dat ons ook deur krisisse moet gaan. Dat ons ook deur beproevings moet gaan. Want ons geloof wat kostbaarder is as goud, en as enigiets wat vergaan, moet geoefen word. Want ons deur geloof is die enigste manier wat ek met God verbind is. Dit is die enigste manier wat ek God kan beleef is in geloof. En as my geloof nie geoefen word nie, is my belewenis met God ook baie arm en skaars. So aanvaar dit, as die Here ons baie keer deur woestyn ervarings vat, as ons baie keer by plekke vat en ons tree op soos by Meriba en Massa, kry dit agter jou. En raak rustig en vertrou die Here vir die pad vorentoe. So, God veg vir ons teen ons vyande. En ek Eksodus 17 vers 8 tot 11 is bladsy 64. Weg om. Hier is iets baie interessant wat gebeur het. God veg vir ons teen ons vyande. Eksodus 17 vers 8 tot 11. Ons is daar in die middelpunt 1. Daarop het Amalek gekom om teen Israel by Rafidim te veg. Wat hier gebeur het, ek net gous 'n bietjie die inligting gee, die agtergrond rondom dit. Toe Israel getrek het, en ek het nou nie die kaarte om vir julle te wys nie, maar toe Israel getrek het, en hulle is deur die Rooi See, as jy nou onthou as ek het julle gewys het, dan is daar deur die Rooi See, by Sinai en op, toe het hulle nou by Mara gekom, en toe by Massa en Meriba die twee plekke, het hulle opgetrek, en terwyl hulle op pad was na die beloofde land, en hulle is eintlik aan die ooste kant van die Skeurvallei, in die Negev woestyn, hulle is nie in die beloofde land nie, wat gebeur met hulle? Terwyl hulle daar trek, heeltemal, ek wil nie sê onskuldig nie, maar heeltemal rustig en niks te worry nie, kom die Amalekiete en val hulle van agteraf aan. Die Amalekiete het niks met hulle doen gehad nie. Die Amalekiete was 'n nomadiese volk gewees. Hulle het nie 'n vaste woonplek eens gehad nie. So Israel het nie hulle gebied eens bedreig nie. Daar was geen rede gewees vir die Amalekiete om hulle aan te val nie. Dis net asof die Amalekiete was 'n klomp moedwilliges gewees wat liefies was vir beklei. Soos party mense op hierdie aarde ook, hulle wil nie met almal stry, hulle wil nie almal beklei. Maar hier kom die Amalekiete en hulle kom van agteraf, en wie het agtergetrek in Israel? Al die vrouens en kinders, baie van die swakkes en so het agterlangs getrek. En hulle vang hulle van agteraf, totaal onverwags. En hulle slaan onder hulle 'n klomp mense dood. En dis die oorlog, eerste oorlog wat plaasgevind het. Amalek, in ander woorde, is in die ooste kant, ver weg van die beloofde land van Kanaan. Maar wie was die Amalekiete gewees? Weet julle? Waar kom hulle vandaan? Kom van wie? Hulle kom van Esau af. Dit was Esau se nageslagte gewees. Die Amalekiete, ook later die Edomiete genoem, of by afwisseling van verwys as die Edomiete en die Amalekiete. Hulle is almal daar in die ooste van Israel. En onthou wat het gebeur toe die Here met Esau en met Jakob gedeel het. Jakob het die beloofde land gehad, hy was, Kanaan was sy erfenis gewees, maar Esau en die Edomiete het in die ooste kant van Kanaan, waar vandag se Sirië is, en waar Jordanië is, in daai terrein het hulle gaan bly. Dit is nog steeds vandag die plek van die Edomiete, soos na dit verwys word. Nou, hierdie wat ons lees van die Amalekiete, ek glo die Here het die story van die Amalekiete, en hierdie aanslag, hierdie oorlog van die Amalekiete, het die Here in die story ingebring, in sy ervaringe en met sy handelinge met Israels volk, om 'n baie sterk geestelike les ook vir die geslagte en selfs vir ons vandag te kan deurgee. En ek gaan nou vir julle wys hoe presies hoe dit ook werk. Om geestelike terrein in te neem en te behou beteken stryd. As jy op pad is, en ek het daaroor gepraat op 'n stadium oor versoekings gesels het, wanneer kan ek en jy versoekings verwag? Wanneer is die kanse vir versoekings en aansla op jou geestelike lewe die sterkste? Wanneer ek op pad is na my geestelike erfenis, of wanneer ek besig is om my geestelike erfenis te geniet in die Here, want hy gaan alles doen om jou daarvan te beroof, of jy daarvan te weerhou. So jy gaan altyd aansla kry,
beplan het in jou hart, of maak het een voorneem in jou hart, om die Here met jou hele hart te begin volg, maak het een nieuwe toewijding aan die Here en kyk wat gebeur. En jou waar word, jy gaan aanslag krijgen soos om nooit tevore. Getuig net van wat die Here vir jou gedoen het, van wonders in jou leven, van geestelike deurbrake wat jy ervaart, en kyk wat gebeur. Daar gaan aanslag wees om jou daarvan te beroof. En hier is Israël op pad naar die beloofde land toe, en hier kom die duivel van achteraf, en hy steek die kom afblankiete op, en hy kom saai eindelijk so'n bietjie onmeneer, hy kom saai verwoesting achter hulle. So, en toe gebeur daar die besondere gebeurtenis, waar Moses, die Here vir hom sê, hy moet die staf ophou, en Aaron en Hur het naderhand gesien, hy raak moeg en toe sy arms omhoog gehou, so die oorwinning kon behou word, maar ons gaan nou daar word het meer gesels. Amalek en ook andere nasies sou weerstand bied teen Israël, die land van melk en honing het nie in hulle skoot geval. En jy kan maar daarvan kennis neem. Jou geestelike erfenis, die lewe van geestelike oorvloed, en rykdom in die Here, gaan nie sonder slag of stoot kom nie. Ons op 'n tyd keer 'n geestelike battle moet ingaan, om daai dinge te kan ontvang en te kan behou. Daar gaan verseker 'n aanslag wees, net soos wat hulle hier dit ook ervaar het. En ons sal later sien ook, as ons nou by Josia ook kom, die oorloof wat hulle gehad het om in die land in te gaan en hulle daar te vestig. Maar hier is hulle nog een keer daarvan af. Nog een lang pad het voor en Amalek is al reeds aan die werk. Amalek, daar is een paar tekstverse wat jy kan gaan lees, in Genesis 14 vers 7, 36, 12 en ook 1 Korintiërs 1 vers 36, kan my gaan neerskryf en op jy eie gaan deurlees, waar daar verwys word na Amalek en die oorsprong van Amalek, en wat hulle gedoen het ook. Nou, Amalek het, dus het al ontstaan, eindelijk al voor Esau, Jesus van die Amalekiete, al die, ek dink het daar in die Genesis 12 of 14, wat ons al lees van die Amalekiete. So daar was al reeds geweest, maar met Esau se geboorte, en Esau se trek, het die Amalekiete, Edomiete, baie sterker nasie geword, en baie meer prominent begin funksioneer in die Midde-Ooste. Maar gaan lees daar in die tekstverse van die Amalekiete, en dan ook Deuteronomium 25 vers 17 tot 19, dan net so een of twee van hulle lees, anders is daar nog nie veel sin om net tekstverwysings te gebruik, en kom ons lees het gauw, Deuteronomium 25. Deuteronomium 25 vers 17 tot 19, daar sê die Here vir hulle, dink aan wat Amalek op die pad by julle uittog uit Egypte aan jou gedoen het, hoe jy op die pad teëgekom het en jou en by jou die achterhoede, al die swakkes achter jou, verslaan het terwyl jy moeg en mat was en hy God nie gevrees het nie. Nou is nog een geestelike waarheid ook in hierdie tekstvers. Wanneer gaan jy versoekings baie dikwels ook in 'n erge mate beleef? Wanneer jy geestelik, wanneer jy moeg is. Dis jou kwesbaarste tyd, wanneer jy lichamelik moeg en verswak is. Hy wil het nie genade. Hy ken nie genade. Hy is die teenoorgestelde van genade. So hy gaan juist in tye, wat ek op my swakste is, op my weerloosste is, gaan hy vir my kom daar. Neem kennis daarvan. Die vlees is baie keer, die gees is baie keer gewillig, maar die vlees is swak. Neem kennis vir die neerlaag, wat kan daar voorlê. Hy sê, as dan die Here jou God vir jou rus gee van al jou vyande rondom, in die land waar die Here jou God jou sal gee sy erfenis, dan moet jy die gedagtenis van Amalek onder die hemel uitdelg. Vergeet het nie. Opdrag vir die Here gegee het. En nou kan jy kyk na die Israelitiese handelinge met Amalek. Hulle het die hele paar keer met Amalek in oorlog gegaan. Maar hulle het nooit vir Amalek heeltemal verslaan, so die Here vir hulle gesê het nie. En omdat hulle nie verslaan het, het Amalek vir hulle strik gebly. En dit is iets wat ons moet van kennis neem in ons geestelike lewe. As daar sekere dinge in jou lewe is daar sonde is in jou lewe wat ons nie meer handel nie en wat ons nie meer klaar kry nie. En jy roei het nie, heeltemal uit jou lewe uit nie, gaan daai ding elke keer na jou toe terugkom. En gaan elke keer probeer om jou weer onder te kry. Maar dan moet korte mette gemaakt word met elke vorm van sonde. Want enige iets wat jy laat oorbly, het die potentiaal om weer te vermeerder en veel strik te waar. Dit is wat Amalek gedoen het. Toe kom, later is daar by Saul kom, koning Saul, sê die Here ook vir Saul, hy moet Amalek uitroei.
En Here sê vir hom, jy moet van hulle niks laat oorbly nie. Jy moet allemaal doodmaak en alles doodmaak. Daar mag nie 'n dier oorbly nie, daar mag nie 'n mens oorbly nie, maar selfs die kinders almal moes doodgemaak word. Want almal was verdorwe geweest. En die sonde is oorgedra van geslag tot geslag. En die Here het gesê hulle gedagtes moet uitgeroei word. Maar dit doen dit nie. En selfs Saul laat bly van hulle agter. Tot hulle later van tyd ook uiteindelik heeltemal vernietig is as jy dit gaan lees verder in die Bybel. Ek gaan nie veel daarop ingaan nie. Maar in hierdie is daar vir my 'n baie mooi vergelyking ook met dit wat staan in 1 Petrus hoofstuk 5, waar die Here sê, wees nigter en waaksaam, want die vyand loop rond soos 'n brullende leeu en hy kyk wie hy kan verslind. Wat kyk hy na? As hy sê, hy kyk wie hy kan verslind, waarna kyk hy? Hy kyk na jou geestelike toestand. Hy kyk na jou swak plekke. Hy kyk na die plekke waar ek kompromie maak met sonde. Hy kyk wie die swak is. Hy kyk wie is die wat die minste weerstand gaan bied. Hy weet. En hy gaan op hulle gaan hy prooi. Hy kyk wie hy kan verslind. Hom moet julle teestaan, sê die woord van die Here. So, Amalek is eintlik vir ons 'n voorbeeld of 'n simboliese voorstelling van sonde en van die aanslag van Satan. En ek gaan net vir iets baie interessant wys hoekom ons so sê. In Genesis 12 vers 2 tot 3 ook, het die Here gesê, en ek net gou daai belofte lees wat die Here vir Abraham gegee het, 'n baie kosbare belofte in Genesis 12, so 'n redelike lang ene, wat hy vir Abraham 'n klomp dinge gesê het, wat hy sal doen. Vers 2, en hy sê, ek sê jou groot nasie maak, en jou seën, en jou naam so groot maak, dat jy seën sal wees, en ek sal seën diegene wat jou seën, en hom vervloek wat jou vervloek. Wat het hier gebeur? Toe Israel die volk deur die woestyn trek, die eerste volk om weer te doen kry is Amalek. En wat doen Amalek? Hulle kies om nie die belofte en die seën wat die Here vir Abraham gegee het, te aanvaar nie, maar juist te weerstaan en hulle beklei met Abraham se nageslagte Israel, die volk. En hulle ontvang die vloek van die Here, want die Here het gesê, vervloek is elkeen wat jou vervloek. En net 'n eentjie verder, ons gaan in die einde van vanaand net so vinnig daarby uitkom. Die volgende groep wat hulle ontdek, wat hulle by uitkom, is die Keniete. En die Keniete was waar Jethro ook deel van was. Moses is 'n skoonpa. En die Keniete maak ook 'n keuse. En in plaas van om soos die Amalekiete met Israel oorlog te voer en die gevolge die vloek te ontvang, kies die Keniete om hulle by Moses te skaar en die belofte wat die Here gegee het vir Abraham, Isak en Jakob ook deel te kan word en Jethro se nageslag die Keniete ontvang ook van die see. So die keuse was daar. So was God onregverdig geweest om te sê roei die Amalekiete uit? Nee, hy het vir hulle kans gegee, maar het verkeerd besluit. Die Keniete het reg besluit en die gevolge en resultate daarvan ook geniet. So dit is altyd dat daar 'n keuse is tussen reg en verkeerd, tussen die seën en die vloek wat jy gaan beleef. In 1 Kronieke 4 vers 43 kan jy ook net ietsie gaan lees. Ek dink dis wat daar verwys het na wat uiteindelik met Amalek gebeur het. Nou Moses se hande word toe versterk in gebed. Aaron en Hur se onontbeerlike ondersteuning was hier belangrik, veral iets wat geestelike leiers dikwels ervaar. Dit is aanslaan. Ek gaan net ietsie oor dit gesels. Terwyl wat sê die Here vir Moses toe hulle daar in die vallei onder in die oorlog ingaan, en die geveg raak verskriklik hewig, sê die woord van die Here. Die Here vir Moses gesê, vat die staf wat in jou hand is, en hou die staf op, en hy moes daar dieselfde staf wat hy gebruik het by die Rooi See, en by ander geleenthede, die staf wat hy ook in die teenwoordigheid van Farao gebruik het, moes hy opgee vir die staf van die Here. Dis nie Aaron se staf, en dis die staf van die Here gewees. Hy moes daar die staf oplig, en dit uitstrek oor die slagveld. Nou kan jy vir jouself indink, hoe lank gaan 'n mens dit reg kry? Ons in die army was, wie van julle was in die army gewees, jy het vir ons gelooi met PT, dan gee hulle vir jou, dan jy hou jy nie 'n stok op, jy gee vir jou R4 of R1, dan moet jy hom so en sê, loop, moet jy hom so hou. Ach, nee. En as jy hom laat sak, dan word jy gevloek tot 'n ander bloedgroep in. En dan sit op, dan jy kan nader in die arm vir jou, hy gaan so, hy bewe so. Jy kan hom, dit is verskriklik swaar. Daai paar kilogram wat 'n geweer
weeg, is nie speelietjies nie. Doe een beetje traag hoor, jullie jonge mannen. Om een ding wat so 4 kilogram is, en wat die gewig nie behoorlik versprei is nie, so in sy loopvaste, dit is mooi. Regtig waar, dit is Pietie wat ons die meeste gehaat het. Maar in elk geval, dit het niks met Moses te doen nie. Ek noem het net, dit om een vergelijking te probeer tref, Moses net een staf opgehou. Die staf het nie veel geweeg, en dit is gewoonlik so, omtrent hierdie lengte gewees, so amper 2 meter, die staf wat hulle gedra het, so, maar, gaan hou besemstok, gaan sit by die huis, en gaan oefen as jy nou rarig wil, beleef wat Moses dan beleef het, en kyk hoe lang kan jy besemstok so uit met jou ene hand. Dit is nie lang nie, een hand. Dan gaan dit so, ne. En hier staan Moses, en hy is bezig om dit op te hou, en Aaron en her, hou hom dop. Maar hy is God, sy gesand. En hulle vertrou vir Moses. Want Moses sal iets doen wat die Here nie vir hom gesê het om te doen. En hou vir Moses dop. En hulle sien, as Moses sy hand hoog is, dan looi die Israelite die Amalekiete. Dan loop hulle voor. En as Moses sy arm sak, dan vat die Amalekiete oor. En dan skoor hulle weer. En dan sien hulle Moses skip wees een bietjie kracht by mekaar, dan ter hy die staf op. En sy optel en sien hy die Israelite looi weer die Amalekiete. En so hou hulle die ding dop. En so ons hulle plan moet maak, hierdie man kan die alleen doen nie. Hy is nie van onderstel om die ding alleen te doen nie, en hulle spring in, en hulle gaan om sy arms, en hulle tel sy arms hulle op, dat hy sy arms daar kan hou. En hulle gaan kry na die rand te rots, en hulle sit het onder sy arms, dat sy arms morgen steen kan doen. En terwijl hulle die arms so hoog ophou, vat die Israelite totaal oor, en hulle vernietig die Amalekiete wat hulle hart loop, maar van hulle oorgebleik, want hulle weer later geplak. Maar hulle die veldslag daar gewen. Hulle het oorleef, want Moses het die staf van die Here opgehou. Wat beteken daai staf? Wat beteken hierdie hele gebeurtenis? Dat is iets baie mooi en besonders ook rondom dit. Belangrik om die staf van God altyd hoog te hou, tot vandag toe. Met die rots onder hom. En hier is my baie mooi simboliese verwysing na die woord van die kruis. Waar is jou en my oorwinning vandag? Jou en my oorwinning leed daarin dat ek en jy die woord van die kruis altyd hoog hou. Die staf is een verwysing na die kruis van Jesus, na die woord van die kruis. As ek en jy lewe in die kruisboodskap, Jesus se oorwinning, dan gaan ek en jy oorwinning beleef. Maar as ek en jy die woord van die kruis verontagsaam, ons arms sak met ander woorde, spreek woordelik, dan beleef ons neerlaag in ons geestelike lewens. As ek en jy veronderstel om dit alleen op te hou, dis waarom die Here iets kostbaar soos 'n gemeente ook daar gegee het, waar mense juist mekaar se hande kan ophou. Want dan kom tye wat ons allemaal deur moeilike tye gaan, en dan moet ander die woord van die kruis proklameer en ophou, terwille van jou en my oorwinning. Maar vooral wat geestelike leiers betref. Jy moet nie wag, tot jy sien, 'n leier in die gemeente, dit kan enig iemand wees, van die predikant, tot sangleier, tot een of ander bedieningsleier, sonnaskool, jeugbediening, of waar ook al, allemaal, kom onder aanslaan. En jy moet nie wacht tot die ou bedankers sê, doe my, ek kan nie meer nie. Of die bedankersbrief wat hy sê, en sê, ek is nou moeg vir hierdie story, want ek kan nie meer nie. Dis waar ek en jy moet soos Aaron en her moet wees, deur ons leiers voortdurend dop te hou. As jy sien, hy raak moeg, as jy sien, hy is gedaan, as jy sien, die toewijding en die ywer is nie daar nie, dan sê tye wat ons, Aarons en hers moet in die gemeente hee, wat hy ouse arms kan optans, weet jy, ek bid vir jou, en ons gaan saam met jou die tyd gaan, want jy moet in hierdie posiesie moet jy bly, ons moet grond hou. Daar is te veel leiers al in gemeentes, uit die bediening uit, dan gaan daar jaarliks, ek wil statistiek gee, wat skokkend gaan wees, en dit klink amper of nie waar, maar dit is regtig die statistieke, ek jok nie vele vanavond, 15.000 predikante verlaat jaarliks die bediening, wereldwijd. Hoekom? Want as jy Aarons en hers nie, In groot mate is dit die rede. Omdat hulle alleen beteken moet staan en battles moet fight vir die hele gemeente. Terwyl dit 'n gesamentlike poging moet wees. Ons moet almal die woord van die kruis handhaaf en altyd hoog hou. 2 Korintiërs 7 vers 5. Paulus skryf daarvan en sê, want ook toe ons in Macedonië gekom het, het ons vlees geen rus gehad nie. Maar ons is op allerhande maniere verdruk van
binnen, van buiten was daar aanvechting, met andere woorden, aanslaan van mensen en van groeperingen en van allerlei dingen, was daar aanvechting geweest. En hy sê, van binnen verschrikkingen. Paulus schreef dit, man van God. Hij getuig van wat hij beleefd, zijn strijd dat hij heeft in die gemeentes. Daar is mensen van buitenkant dat vir my pak gee en wat gedierig op my keis is. En van binnenkant af is het al hierdie angstigheid, al hierdie woelingen, al hierdie onzekerheid, al hierdie battle die binnenkant. Voor mensen en dingen en aanslaan so, en hij word van my die goed is. So hy getuig daarvan, dit is een realiteit. Soekings, valse gerichte, wereldse tendensen, ongezonde leefstijlen, verkeerde prioriteiten, allerhande invloede, dit is my bekommernis, dit is enige leierse bekommernis. As jy dit in die gemeente optel, dit is die dinge wat jou laat bid. Dit is die tye wat jy die staf van die Here ophou in vir mense intree, maar jy raak moeg daarvan. Jy sien die versoekinge wat kinders van die Here aan toegee, die valse gerugte wat hulle glo, wat hulle versprei partykeer, die wereldse tendense wat by hulle oorneem, die ongezonde leefstijle wat hulle leef. Jy sien dit, jy hoor dit. Dit raak 'n leier se hart. Dit kan nie by jou verby gaan. Ach wat, is maar een tendens, ach wat, sal seker maar weer regkom. Die houding werk nie, dit hoort nie. Dat is net een antwoord en dit is, bid, en hou die staf van die Here op, hou die woord van die Here op, en proklameer woord ongeag. Tye gewees in die gemeente en ander gemeentes ook, wat daar teestand was, en al wat die Here van my verwag het was, gaan aan met die woord en kondig die woord tydig en ontydig en moet nie kompromie maak nie, moet nie enig iets anders verkondig as die woord van die kruis. Daar is baie keer een effect en sien dit, maar daar is baie keer waar daar geen effect is nie, behalwe teenstand. En dan moet ons net eenvoudig aangaan, en het geld vir enige leier, of jy nou met kinders werk, of jy met grootmense werk, of met oumense werk, verkondig die woord van die kruis, tydig en ontydig. Want dis hoe oorwinnings uiteindelik plaasvind. Selfs Jesus het dit beleef in Getsemane, in Matteus 26 vers 36 tot 41, toe Jesus gesê het, ek is in een zware strijd. Hy het een aanslag beleef. Hy het ook daar een worteling gehad met Amalek, spreekwoordelik, wat hom wil weerhou van die kruis, wat hom wil wegneem van Godse wil af. En hy kom in een zware strijd en hy sê, hy het met groter inspanning gebid, en hy vraag sy disciples, hulle saam met hom daar, hy sê vir hulle, bid saam met my. Wat sê eindig vir hulle? Ek soek een Aarons en Hurs op hierdie oomblik saam met my. Om saam met my te bid, want ek is in een geweldige strijd oor dit wat vir my voorlê. En toe gaan Jesus een kant in die bid. Toe hy terugkom, hy sê, kom ons nie slaap, Aaron en Hurs slaap. En hy maak hulle bakker, sê vir hulle, julle moet bid saam. Sê hy, die geest is gewillig, maar die vlees is swak. Bid. En toe gaan hy, gaan bid, en daar is weer nie een Aaron en een Hur, om saam met hom te bid, hy kom terug en hy vind hulle weer in die slag. Om pas op vir die tendens in die gemeente, in die kerk van die Here, dat ouwens battles alleen moet beklei, en daar is nie mense om jou hande omhoog te hou, om die woord van die Here aan die gang te hou. So Moses' hande word versterk in gebed, en Jesus het dit self ervaar ook, hy het dit beoefen. Hy het nie van Petrus en van Johannes en Jacobus en die disciples iets verwag wat hy self nie gedoen het. Want net een dag of twee voor, toe gebeur daar iets tussen hom en Petrus. En Jesus tel iets op, hy sê vir hom, Petrus, ek tel op, die Satan het vurig begeer om julle soos koring te sif, om jou te sif, maar ek het jou gebid, dat jou geloof nie ophou. Daar gebed van Jezus is na die kruis beantwoord. Petrus' geloof het een nok gevat voor die kruis. En die feit dat hy vir Jezus verloor, of verraai, maar hy selfde Petrus, geloof op grond van Jezus' gebed, om ingetreed, het Petrus na die kruisiging en by Pinkster een man gemaakt wat voor konings kon staan. Hy kon eens voor dienstmeisies getuig van Jezus, en hier staan hy, eweskielik, staan hy voor die Sanhedrin, hy staan voor die skrifgeleerdes, hy staan voor die Joodse raad, en hy vertel vir hulle van Jezus. Maar hoekom? Want hy het
Aaron ga, wat vir hom gebid het in die naam van Jesus. Goed. Dis ook iets, ek het nie daarby gesit, wat later deur die priesters beoefen is, ek het nummer 6 daarby gesit. Moses ophef van die hande, wat hy staf uitgehou het en in die hande saam het, het tot vandag toe oorgebly. Baie mense doen dit, sommige is nie gemakkelijk daarmee, maar jy kan vrymoedigheid neem om, wanneer ons aanbid, om die hande op te hef na die Here. Want, wat sê mens dier jou hande op te hef? Daar gebeur eintlik 'n hele paar dinge, maar ek gaan net so 2 uitlig, terwille van, dat ons nou hier bezig is. Eerste is, daarmee, sien ek die Here. Ons net ook gesing, bless the Lord, oh my soul, ons vanmorgen ook hierdie keer gesing, bless the Lord. Ons dink baie keer, dit is nie die Here wat ons moet sien, maar ons sien die Here ook, want wat doen jy as jy sien? Jy spreek iets goed oor iemand uit. Jy spreek voorspoed, en jy spreek bewondering uit, wanneer jy iemand sien. Daarom, dit is ook, ek dink is daar in 2 Korintiërs 1 vers 3, wat hy sê, geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus. Ons moet die Here ook sien. Die Jode het gedoen met die tafelgebed ook, hulle het nie gesê, sien die kos nie, soos ons vandag nie. En ons het in die gevolge nie. Hulle het gebid, ons seën die Here, die gewer van hierdie kos, ons seën die Here, die een wat die wynstok geskep het, sodat ons die vrug daarvan kan geniet, ons seën die Here wat die koringaar geskep het, sodat ons brood kan eet, wat uit die koringaar gemaak word, so het God geseën, soos ons in aanbidding hande ophef, dan wat doen ons? Ons steek die hand uit wat seën, sodat die priesters het ook gedoen, die priesters het die hande uitgesteek, en mense gesê, want gewoonlik het hulle het so gedoen. Dit is die oorspronkelike gewees, wat so die hande so behou, dan is toen een driehoek gevorm, dan het hulle die hande so uitgesteek en geseen oor die hele gemeente. Maar later het die hande net daai een richting so beweeg. Die ander teken wat het ook is, wanneer die hande opgehef word, is as een teken van onderwerping, onderworpenheid. Toe Moses die staf uitgehou het, het aan die een kant die oorwinning geproklameer, maar hy het ook die ander hand uitgesteek, en daarmee het hy gesê, Here, ons is afhanklik van u, en terwyl hy sy afhanklikheid voor die Here belei het, die hande uit te steek, het er oorwinning gaan, want oomblik as hy die hande laat sak het, dan was dit teken gewees van onderwerping, wat misluk, en dit gebeur in jou my lewe ook, sies ons onderwerp aan die Here, en solank as wat jy onderwerp aan die Here, gaan jy oorwinning in jou geestelike lewe beleef, maar as jy jou nie wil onderwerp nie, wanneer ek daai pad verlaat, wat gebeur? Versoeking kry die oorhand in ons lewe, neerlaag in ons lewe. Onthou dit, baie belangrik. Goed, oor die priesterlike seën in nummer 6, almal ken al seker daai ene, wat hy sê, die Here sal jou seën en jou behoed, die Here sal jou, sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Dis die seën en dit is gewoonlik uitgespreek terwyl hulle ook die hande so gehou het in die driehoek en die mense geseën het. God se seën wat dan noem dit 'n priesterlike seën want die priester ontvang ook van die Here en hy gee deur en ontvang van die mense en hy gee terug aan God. Aanslag sal kom selfs as jy binne die wil van God is. In Romeine 8 vers 31 en 33 kan jy gaan lees. As die Here vir ons is, wie kan teen ons wees? Maar aanslag sal daar wees, maar niks kan scheiding maak tussen jou en die Here as jy aan hom getrou bly en weet dat hy jou oorwinning gee nie, wil gee nie. Dit is wat ek gelees het in die week ook, terwyl ek hiermee bezig was, wat my baie mooi is en uitstaan. Hy sê, ek het so ietsie vertel, ons nou onder in Wellington was, wat ek hier terug school, en ek ou weermag maat van mekaar nou wees hier, en van die tyd, hy hakel verskrikkelijk. Hy gaan een van die dag gaan op hierdie stoepstories ook wees, want hy praat baie nonsens, maar hy is intussen tyd, hy is waarlik gered ook, en ek weet nie wat hy alles gaan vertel op stoepstories nie, maar kostbare mens, hy sê, Aaron, sy naam is eindelijk Aaron, maar Aaron het gehakeld, kom by Aaron, nou, ok, Aaron, en her, the attendants to Moses noticed that his strength was failing. They noticed Moses was getting weak. They noticed the pattern on the battlefield. So instead of giving Moses suggestions
on what to do. Dit is wat hulle natuurlijk in die gemeente vandag doen. Stiffie Domi, jy Domi, ek denk jy moet eerder so maak. Jylle moet eerder dit probeer. Instead of suggestions on what to do, or lecturing him on proper arm strengthening workouts, they interceded. They made him a place to sit and then held up his hands. Scripture says that they held his hands up until the going down of the sun for the remainder of the day. En dit is waar die oorwinning gekom het. Hy had het nie slim gehou nie. Hy het onder hom ingeklim. En hom ondersteun in sy stryd wat hy gehad het. Teamwork makes the dream work, het iemand gesê. Spanwerk in 'n gemeente, eenheid in 'n gemeente, eenheid in watter situasie ook al. Wat 'n groepering, wat 'n bediening, dis daar waar die krag ook vandaan kom. The first two groups of people that the Israelites meet after coming out of Egypt, as ek net vir gesê, are the Amalekites in Exodus 17 and the Kenites, Jethro and his family in Exodus 18. The Amalekites try to destroy Israel. Jethro and his family help Israel. They want in on God's blessing which is coming to the whole world and they help Israel and worship the God of Israel. Hulle het kant gekies en hulle het reg gekies. Hoekom moes die Amalekiete uitgeroei word? Sodat God se plan uitgevoer kon word sonder teëstand. Die Amalekiete wou voortdurend kom steel, slag en verwoes soos die duiwel vandag ook in jou en my lewe wil kom steel, slag en verwoes. Nou kom iets wat baie belangrik is. Die Amalekiete is vir ons simboliese voorstelling van die duiwel, van sonde, van alles wat boos is. En weet jy wat het eintlik gebeur aan die kruis? Jesus het aan die kruis eintlik Amalek gewon. Uit al die booshede van hierdie wêreld, die sonde van hierdie wêreld, wat Amalek gepleeg het, het hy hom op homself geneem. 2 Korintiërs 5 vers 20 sê, God het hom wat geen sonde geken het nie, sonde gemaak. Hoekom? Hy het hom die voorwerp van straf gemaak en God het sy toorn en sy straf wat vir jou en my bedoel was op sy seun uitgegee. En hy sterf. Hy word uitgeroei. Daarmee word daar met sonde in sy totaliteit gehandel aan die kruis. En toe staan Jesus op. En Amalek word afgelê in die graf. En hy staan op as Israel. Jou en my is daar, waar die hele erfenis in lê. Sien jy die simboliek hier daar, wat hier gebeur het. Kom ons lees net gou vir julle, wat iemand geskryf, dit is my so mooi saamgevat, hy sê, Jesus became the personification of all opposition to God. He was made the true Amalek, as well as the true Israel. Amalek in sy dood, Israel in sy opstande. He became the one who had to be killed, so that God could bless the whole world. Wat sê die woord van Here? Hy het hom wat sonde geken het, sodat die geregtigheid van hom na die mens kon oorkom. Seun kan oorkom, né? And he did that for us, for those who reject him and oppose him, so that we can know what it means to be part of God's true people. Hy het hom wat sonde nie geken het nie, sonde gemaak sodat ons kan word geregtigheid van God deur hom. Geloof in dit wat hy gedoen het. Goed, die stryd met Amalek, is amper klaar, Moses het 'n altaar gebou, en dat die Here is my banier genoem. Die Here sê vir hulle, ek sal die gedagtenis van Amalek onder die hemel heeltemal uitroei. God se sterk bevestiging om Amalek heeltemal uitroei en te oorwin is simbolies van Jesus se totale oorwinning oor die duiwel in Kolossense 2 vers 15 toe gesê het, nadat hy die owerhede en die magte uitgekleed oor hulle getriomfeer het, nadat hy hulle ook in tentoongestel het, deur wat hy in die kruis gedoen het, en Moses punt B het 'n altaar gebou en dit die Here is my banier genoem, Jahwe Nissi. En aanbidding bou 'n altaar en verheerlik die naam van Jahwe Nissi. Nissi beskryf 'n vlag of 'n banier. Die gedagte is dat God die oorwinnaar in die oorlog is en die vlag van sy oorwinning wapper hoog in die oorwinning. Dit beskryf die oorwinning wat ons het wanneer God teenwoordig is. Nou net so 'n paar teksverse wat ek vir julle daar wil bygee. In Psalm 60 vers 6 is die ene in die lesings ook. Jy het aan die wat jy vrees, 'n banier gegee om te vlug vir die boog. Ons kan daarin ook inlees, die Here het vir die wat hom vrees, het hy sy naam gegee, 'n banier gegee, Jahwe Nissi, die Here is die een wat die oorwinning gee. Gewoonlik in destyds, vroeër jare in die oorloë ook, vir al hierdie
in die Europese oorloë en die Amerikaanse oorloë vroeger jare van so paar eeuwe gelede, was die wat hulle praat van die standard bearer, of bearer altijd, die vlagdraer was ontzettend belangrijk geweest. Want zolang we die vlag gedraas en het gewapper, terwijl hulle oorlog gemaakt het, het die ouwens moet gaan. So wat het hulle gewone gedoen? Hulle die ouwe van die vlag gedraad het hulle geteken. En toe uitgaan, maar het gewone reserve gehad, en die volgende ouwe het gepad. Dat is so fliek ook ons daarin van so klompe jare terug, van een jong leidtie wat het gedoen. Ek weet nie, wat is die sy naam? Iemand daar ja. Maar so, ek het denk ook gekyk, maar ek kan nie onthou wat die ding sy naam was, maar het is baie mooi geweest hoe hy absoluut alles gedoen het om die vlag ook op te tel en te dra, want solank die vlag gewapper het, het die ouwens met moed aan beklei. Alright, so dis die gedachte daar. En Jesaja 11 vers 10, lees ons ook, en in die dag sal die nasies vra na die wortel van Israël, wat daar staan as een banier van die volke en sy rusplek sal heerlik wees. Weereens, die naam van die Here sal opgerig word, en ons moet die naam van die Here soos een vlag altijd ophou. Solank as het ons die naam van die Here hoog hou, gaan ons ook die voordeel en die oorwinning van die naam beleven. Maar as ek gaan toelaat dat die naam van die Here beswadder word, die naam van die Here verneder word, minag word, gaan ek ook deel hê in die vernedering daarvan. So jou my taak is om in die naam van die Here en onder die vlag van die Here ook te kan lewe. Ek het tekstversie bygevoeg wat my baie besonders is, die Afrikaans sê nie so mooi nie, die Engelse vertaling is in ek baie beter. Afrikaans hier sê, hy het my in die wynhuis ingebring en sy vaandel oor my was die liefde. Engels vertaling sê, he brought me into his banqueting table and the banner over me was love. Hy het my in sy banketsaal ingebring, in die bruidhofsaal, is in die van praat. Hy het my in sy bruidhofsaal ingebring, dit die op die duizendjarige Vrederijk. Hy het my in die bruidhofsaal ingebring en die banier wat boer ons wapper, staan daar liefde. Vervulling van alles, liefde is en bly alles. God is liefde en daar is geen einde aan dit nie. So dit is nie die gedachte dat ek daar wel saam ingebring het, wat baie kostbaar ook is. In Joodse trouwens ook, ek sê hier bygesit, in Jewish weddings, the bride and groom stand under a canopy, symbolic of the protection God promises to his people. So die canopy wat eronder staan, dis eintlik maar nie so dakkie wat hulle opsit. Ek kan nie onthou wat noemel die naam in die Hebreeus nie, ek nou vergeet, maar in elk geval ketuba, dis die woord. Hulle staan onder die ketuba, en dis eintlik soos een banier oor hulle, wat hy op God se beskerming, hoe sê, iets by sê, ek dink te veel na Gupta, ek dink is ketuba, hoor. Ek sal net seker maak, ek sal myself korrigeer by volgende geleentheid as ek verkeerd was, maar ek is amper seker, dis die ketuba. Kom, los my nie aan die ene uit. Right, maar ek verstaan wat die canopy wat hulle oor die paarkie is, is eintlik simbolies van God se beskerming, is 'n banier, wat net aan 'n vormpie gekry het, maar dis hoor dit ag in die Joodse huwelike ook. Tot vandag toe, ek weet nie of hulle nog so streng is met die huweliksvoorwaardes nie, wanneer jy iemand trou, jy mag nie iemand buitenkant in die openlig trou sonder dat daar een dakkie is nie. Dis wet, ek weet nie wat vandag nog so, alles verander, is nie meer nodig nie. Maar dis die oorsprong ook daarvan en hoe die ding verder ontwikkel het. Dan kom ons by hoofstuk 18, die lewe in die laar en Jethro's raad, hier is maar iets ook baie kostbaar in wat hier gebeur het. Ek gaan net so vinnig saamvat, Jethro en Moses ontmoet toe, Moses het skoonpa, Jethro ons daar by punt A, het Sipora Moses sy vrou teruggebring met hulle twee seuns, nadat hulle na haar vader sy huis gestuur het, en dan punt 2, Jethro verheerlik God, wanneer Moses hom vertel wat God alles gedoen het, al die swaar kry, en hoe dat die Here hulle verlos het, Moses het 'n eerlike verslag gegeef van wat alles met hulle gebeur het, deur beide die swaar kry, en die verlossing te beskryf, en dan na die woorde, nou weet ek dat die Here groter is as al die gode. Jethro het dank reeds besef, maar toe hy hoor van Godse groot werke oor die Egiptiese gode, was dit in volle oortuig. Volgende paragraaf, Jethro het toe opgemerk, wat hier bezig was om te gebeur, Moses is bezig om homself te oorwerk en te oorlaai met al die druk,
Jy het ook opgemerk hoe Moses geskille tussen die kinders van Israel oplos. Moses het gaan sit om recht te spreek vir die volk. Nou moet jy verstaan, hier is daar duisende mense. En jy kry partij keer eens in die gemeente van 200 of 300 tyd om by allemaal uit te kom. En hier sit hy met een gemeente van een paar honderdduisend. En die ouwe staan kieuw om met hom te kom praat oor al hulle probleme. Wat het alles was, weet nuchter alleen, maar ek denk was maar die selfde as vandag ook. Daar was enig iets gewees van hulle dorings tot by kinders en tot by skoonmaas en al die van goeders, ek weet nie wat alles is. Maar hulle kom met al die goeders kom hulle na Moses toe. En Moses sit geduldig en hy luister. En dan moet hy oor elke saak moet hy regspraak gee. Met ander woorde, hy moet raad gee en hy moet vir hulle sê, hoor jy so gaan doen dit. En soos het een goeie berader ook betaam, as hy vir iemand gesê het, gaan doen het, dan moet hy so week wat later teruggekom het, en gesê het, hoe gaan het nou? Nou kan jy self indink, waar het Moses om bevind? Hoe moeg en gedaan was hy van al die stories? Ek wil sê, daar is gevalle, wat, dis nie die moeilike gevalle in die gemeente wat jou moeg maak. Die Heere geef vir mens baie besondere instaarstelling, want het kom by moeilike gevalle. En jy kom deurlopen op een manier, maar die goed dat jy moeg maak, is hierdie nonsens. Hierdie petty politiek, so hulle van praat in die gemeente baie keer. Wanneer die oom vir jou briefie skryf, en hy kla oor die nachtmaalbroodjes, is nie vierkante genoeg. Dis erg, ne? Wat maak jy met so iemand? Dit is het baie keer wat dit gebeur, dit is die kleine goedjes wat ook moeg maak, en betekent hier, ek wat my goed, ek hardloop weg en ek kyk hier om heen. Maar in elk geval, Moses doen toe al hierdie goedes, en Jethro sien, maar Moses gaan homself uitbrand, dit is nie hoe dit gaan werk nie, en Jethro geef vir hom een plan, een oplossing, hy geef hom raad wat om te doen, en hy geef hom raad wat 4000 jaar later nog steeds toegepas word. 6000 jaar later, nog steeds weg. Hy sê dit 4000 jaar, dit waar nou is. Hy geef een plan wat die Heere vir Petrus hulle gegee het met die eerste gemeente. Hy sê, jy het een sekere verantwoordelikheid, maar daar is manne wat saam met jou hierdie las moet dra. En hy geef hom een nieuwe testamentiese, en ek sê, kerkmodel van hoe dinge behoort te werk, en ek gaan nog vir jou wees. Staan jy voor God vir hierdie volk? Die Heere sê vir Moses, jou taak is nie om na al hierdie mense nonsens te luister. Goeie, wesenlijke probleme en nonsens probleme, dit is nie jou job. Jy moet voor my staan vir hierdie volk, en voor jou saak is, gebed. Jy bid vir hierdie klomp. Hy sê verder vir my, en onderrig hulle in die insittinge en die wette. Ander woord, hy sê, bid vir hulle en leer hulle my woord. Dan sê hy vir my derde ding, hy sê, en kies jy uit die hele volk bekwame manne wat God vrees, wat jy oor hierdie saak kan aanstel. Wat regspraak kan uitoefen oor 10 en oor 100 en oor 1000, kry groeperinge, maak afdelings. Daar ou vat 10, en sê, daar 10 gaan teer, die rapporteer in die volgende ou, wat oor 100 praat en oor 1000 praat. En ek stel ouwens aan, manne wat wysheid besit, manne wat bekwaam is en wat God vrees. En nou wil ek julle net gou blaai. As jy die Bybel saamgebring het, dan blaai jy self anders te luister wat sê Handelinge hoofstuk 6 vers 3 en 4. En hier is nou 2000 jaar later. En die 12 en die menigte van die disippels byeengeroep en gesê, dit is nie reg dat ons die woord van God nalat om die tafels te bedien. Hoor het sê nou, kyk dan uit broeders na 7 manne uit julle van goeie getuienis vol van die Heilige Gees en wysheid, wat ons oor hierdie nodige saak kan aanstel. Kom oor een, wat ons nou hier gesê het, he? Dan sê maar ons, dis nou Petrus, Johannes en Jakobus, wat die Moses sê van die Nuwe Testament, hy sê, maar ons sal volhard in die gebed en die bediening van die woord. God het nie verander. Dit wat vir Moses gewerk het in die woestijn, hoe hy ding moes gedoen, jy staan voor die Here, jy bid vir die mense en jy leer hulle. Maar as ander mense, wat hierdie ander dagelikse versorgings en goeders en regspraak moet uitoefen, hulle plek moet kry. Dis hoe het in die Nieuwe Testamentiese kerk ook begin werk. Die Heere sê vir Petrus en vir Jakobus, julle moet bid, en julle moet in die woord besig wees, so dat hierdie mense reg kan leer. Maar die versorging,
daar moet die jakens en ouderlinge wees. Daar moet mense bekwame manne wees, vol van die Heilige Gees en wysheid, wat hierdie alledaagse dingetjies moet hanteer. Ons het ongelukkig oor die jare, en dit is nie julle skuld nie, dit is die ding wat gebeur het, reg oor kerke heen vir 'n klompie eeuwe, het daar 'n model ontstaan, wat onskriftuurlik is, wat ons baie keer na verwys as 'n dominee skerp. Die dominee moet alles doen. Wat hy moet betaal. Hy moet preek, hy moet bid, hy moet lidorings gaan vryf, hy moet na alles gaan luister, hy moet al die goedes gaan doen. En wie om ons het nie doen nie, dat doen nie sy werk nie. Maar sê jy, en sê jy, dit is nie wat die Bybel is. As daar tyd is, dan kom jy ook by hierdie goedes uit, maar my eerste prioriteit is, en enig predikantse prioriteit is, gebed en woord. Gesonde leer. Die Heere, as jy kom in Efesiërs hoofstuk 4, dan sê die Heere, daar is verskillende bedieninge. Herders, dat is profete, dat is allerhande verskillende bedieninge. En elke moet sy plek vind in die gemeente, om uiteindelik die kerk te laat funksioneer. Dit kan nie alles om een persoon draai. Want as daar een persoon misluk, dan val alles plat. Dit is medeverantwoordelikheid. Teamwork makes a dream work. Dit is in hierdie geval, dit Godse droom. Dit is sy gemeente, sy bruid. Amen. Short and sweet, die tweede een. Enige vraag? Iemand iets wil bijvoeg? So jy sien in die boek, is nou klaar op die bladsy 68, en ons gaan nou oor 2 weke met die tweede gedeelte begin, afdeling 2 Godse instructies, van Exodus 19 af, waar hulle kom by die berg Sinai, en dit is die 10 gebooie wat daar ontvang word, en dan ook die tabernakel, al die type van dinge wat daarmee saamgaan, dit is een baie, baie interessante ene, en julle sal sien ook as ons kom by die tabernakel, geweldig baie symboliek, in elke stukkie detail, en ons, maar voortdurend waak as mens daarby kom, dat jy nie al die detail wegraak, maar dit is verstommend, dit is regtig baie, baie interessant, tabernakel hoe hy gebouw is, en waarmee hy gebouw is, en al die dingetjies, hoe dit alles eindelijk maar na een saak heen wees, voor hem te wees. Dit gaan so naar wees. Ok, dan is vraag verder nie, dan sluit ons af. Hoe wat saam. Wonderlijke Heere, ons aanbid u vanavond, as die koning van die heelal, die Heere van die leerskare, die een wat in elke geveg, in elke strijd, as oorwinnaar tree. En Heere, ons het vanavond kennis geneem van Amalek. Ons het kennis geneem van hoe hy werk, maar ook wat sy uiteinde is, deur die kruiswerk. En daarom bid ek dat u ons sal versterk om voortdurend die naam van die Heere hoog te hou, die staf van die Heere, die woord van die kruis ook altyd hoog te ag. En soos Paulus geskryf het, die woord van die kruis is wel dwaasheid vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat glo is dit die krag van God. Hy kon ook skryf, ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dit is die krag van God tot redding vir elkeen wat glo. Heere, dit is waar ons oorwinning vandag steeds lê. Help ons om ook die banier altyd op te hou, die naam van die Heere, wat oor ons uitgespreek is, want as ons onsself Christen noem, dan dra ons die naam van Christus, ons verlosser. En dan is die liefde banier oor ons uitgestrek. En wanneer ons die slagveld betree daar buitekant, dan moet ons hierdie vaandel, hierdie naam altyd hoog hou, en ons sal verseker ook die oorwinning beleef en behou. Dankie vir dit wat ons kon leer uit die woord, praktiese dinge, dinge wat na al die duisende jare steeds toepaslik is, steeds werk, omdat het uit God uit is. Want wat kan misluk as het uit u is? En ons aanbid u vir al hierdie wonders en al hierdie handelinge
al die lesse wat ons kon leer soop disver. Die Heere gaan voort om ook vir ons te leer, nie net wat kennis betref nie, maar ook in ons ervaring saam met u. Ons dank u daarvoor in Jesus' naam. Amen.